Goeienaand, geliefdes van ons Here Jesus Christus. Welkom vanaand in die huis van die Here. Dit is 'n voorreg om hier saam met u te kan wees, om ook saam met u die woord van die Here te kan oordink. Geliefdes, as voorsang gaan ons saam sing Gesang 29. Gesang 29, daarvan vers 1, 2 en 3. Grote God, aan u die eer, heerlik is waar u regeer. Terwyl ons so sit, Gesang 29 vers 1, 2 en 3. Geliefdes, ons gaan saam sing Gesang 338. Gesang 338, alle volke, klap julle hande, juig tot eer van God. En ons gaan saam sing vers 1, 2 en 3 van Gesang 338.
Voorsang afsluit met die sing van gesangs 266. Gesang 266, hou Christus self sy kerk in stand, vergeefs die helse woede. En ons gaan saam sing die eerste en die tweede vers van gesang 266. Geliefdes, ons gaan 'n geleentheid gee vir stilgebed, en na die stilgebed gaan ons staande saam sing gesang 95, die Onse Vader, waarna jy staande kan bly vir die fotum en die seën, en na die seën gaan ons saam sing gesang 264, gesang 264 daarvan vers 1 en vers 2 as loflied in hierdie aand. Gesang 264 daarvan vers 1 en 2 as loflied. Maar geliefdes, kom ons word nou stil voor die Here in gebed. Amen.
Die Here is in sy heilige tempel, swyg voor hom o ganse aarde. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons Pinksterreeks hierdie jaar gaan oor die heilige algemene Christelike kerk en die gemeenskap van die heiliges. En ons gaan daarom vanaand en ook donderdag aand by hierdie twee temas saam stilstaan en uiteindelik Sondag gaan ons dit samevattend weer doen. En ons lees vanaand uit 1 Korintiërs 12. 1 Korintiërs 12, dis die bekende gedeelte waar Paulus praat van die liggaam. Die kerk as die liggaam van Christus. En die beeld wat Paulus hier gebruik, sal u in die 2 aande van Pinkster sien, het 2 verskillende toepassings. Die ene spesifiek in die gemeente, waar elke lidmaat afsonderlik 'n ledemaat van die liggaam van Christus is, en die tweede een gaan oor die gemeentes en kerke wat saam die liggaam van Christus vorm. En vanaand kyk ons spesifiek na die tweede betekenis van hierdie beeld. Ons lees saam 1 Korintiërs 12 vanaf vers 12. Want net soos die liggaam een is en baie lede het, en al die lede van die een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is, so ook Christus. Want ons is almal ook deur een gees gedoop tot een liggaam, of ons Jode of Grieke is, slawe of vrymanne, en ons is almal van een gees deurdronge. Want ook die liggaam is nie een lid nie, maar baie. As die voet sou sê, omdat ek nie die hand is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie. Behoort hy daarom nie aan die liggaam nie? En as die oor sou sê, omdat ek nie die oog is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie. Behoort hy daarom nie aan die liggaam nie? As die hele liggaam oog was, waar sou die gehoor wees? As dit geheel en al gehoor was, waar sou die reuk wees? Maar nou het God elkeen van die lede in die liggaam gestel, soos hy gewil het. As almal een lid was, waar sou die liggaam wees? Maar nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. En die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie. Of ook die hoof vir die voete, ek het julle nie nodig nie. Maar veel eerder is die lede van die liggaam noodsaaklik
wat die swakste lyk. En die lede van die liggaam wat vir ons minder eerbaar lyk, beklee ons met oorvloediger eer. En so het ons onsierlike lede oorvloediger sierlikheid. Terwyl ons sierlike lede dit nie nodig het nie. Maar God het die liggaam saamgestel en aan die misdeelde lid oorvloediger eer gegee. Sodat daar geen verdeeldheid in die liggaam mag wees nie, maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar mag dra. En as een lid ly, ly al die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. En God het sommige in die gemeente gestel. In die eerste plek apostels, ten tweede profete, ten derde leraars, daarna kragte, daarna genadegawes van gesondmaking, helpers, regeringe, allerhande tale. Almal is tog nie apostels nie. Almal is tog nie profete nie. Almal is tog nie leraars nie. Almal is tog nie kragte nie. Het almal genadegawes van gesondmaking? Spreek almal in tale? Kan almal dit uitlê? Maar beywer julle met die oog op die beste gawes. En ek wys julle 'n nog uitnemender weg. Geliefdes, sover die woord van die Here. Salig is elkeen wat dit hoor, dit in sy hart bewaar. Kom ons word stil voor die Here in gebed. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, in hierdie aand raak ons stil voor U. En ons roep U naam aan. U die skepper van alle dinge. Here, U wat ook die kerk tot stand gebring het. Wat met die uitstorting van die Heilige Gees die eerste gemeente vestig. En daar het dit laat groei tot die kerk wat daar vandag is. Maar Here, gee dat ons nie sal vaskyk in een gemeente, een kerk nie. Laat ons ook sien dat die liggaam is veel groter en dit bestaan uit baie lede uit. Gee dat ons daarom die verskeidenheid sal eerbiedig, terwyl ons almal die hoof ook eerbiedig. Here, daarom vra ons, ontvou nou vir ons die woord. Spreek U nou met elkeen van ons, dat ons ook leer wat die kerk is. Hoe U dit vir ons uitbeeld met die liggaam. En dat ons ook as deel van die liggaam sal gaan leef. Spreek daarom U nou met ons, dat ons dit ons eie kan maak, as ons ook hier uitgaan. Daarom bid ons dit alles nie onsself nie, maar alleen in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, dit is Pinkstertyd. En met Pinkstertyd dink ons weer aan die uitstorting van die Heilige Gees. En die dag toe die Heilige Gees uitgestort is oor die apostels, het hulle die vermoë gekry om in die tale van die Joodse volke rondom hulle te spreek. Toe die Heilige Gees oor hulle kom, het hulle krag ontvang om getuienis te lewer in hierdie wêreld. Hulle het die krag ontvang waarvan Jesus hulle ook beloof het. Om so disippels van al die nasies te gaan maak. En dit is presies dan ook wat gebeur, want net na die uitstorting van die Heilige Gees, gryp Petrus die eerste geleentheid aan. Hy staan op en hy praat met al die Jode wat op Pinksterdag uitgekom het, omdat hulle die groot rukwind gehoor het en kom ondersoek instel het na wat gebeur het. En hy staan op en hy lewer 'n toespraak. 'n Toespraak wat gefokus is daarop om die mense te leer van wie Jesus is.
Om vir hulle te wys dat Jesus die vervulling van die profesie is en te wys dat hy deur sy dood en opstanding die hel ook vir ons oorwin het. Petrus gryp die geleentheid aan om te getuig daar in Jerusalem. En die gevolg van Petrus se toespraak is dat daar 3000 siele tot bekering kom. En ons lees dat God by die dag meer by dit bygevoeg het, en uiteindelik sien ons dat dit die ontstaan is van die eerste gemeente. En soos wat die gelowiges meer geword het, so sien ons ook dat die gemeentes meer geword het. Ons sien uiteindelik dat daar in meeste van die stede, soos wat die apostels die opdrag gaan uitvoer het, gemeentes gestig is waar Christus aanbid is. En met Constantijn se bekering en daarna word die kerk eers deel van die Romeinse Ryk. Dis eers na Constantijn se bekering wat die Roomse Katolieke kerk tot stand kom. En dis 'n ruk daarna wat die Grieks-Ortodokse kerk begin is. As gevolg van 'n verskil in taal, die een wil in Latyn kerk hê, die ander in Grieks. En verlang was dit die algemene kerk. Dit was die enigste kerk wat daar was. En eers in die 16de eeu met die reformatie sien ons dat die protestante weggebreek het van die Rooms-Katolieke kerk af. Eers met die reformatie en die wegbreek sien ons dat ander kerkverbande tot stand kom, want in hierdie tyd is dit ook die baptiste en die wederdopers wat ontstaan. Later eers in die einde van die 19de eeu kom die pentakolistiese beweging wat vandag die charismate is. Geliefdes, en hier in Suid-Afrika het ons ook 'n ryke geskiedenis in kerke. Van die NG Kerk wat uiteindelik in die Transvaal inbeweeg het, en die hervormde kerk en die NG Kerk wat daaruit ontstaan het, die doppers wat afgestig het, en onlangs 87 wat die AP Kerk begin het. Daar's 'n ryk geskiedenis van kerke in die wêreld. En liefdes, nou kan jy dalk vra, maar hoekom is dit nodig dat ons so 'n geskiedenis van kerke moet hê? Hoekom moet ons nou vanaand gaan kyk na al die denominasies en hoe hulle tot stand gekom het? Ons is mos in die AP Kerk. Wat maak die ander kerke nou saak? Ons is hier, want ons glo dat die AP Kerk is die ware kerk. Hier is die suiwer verkondiging van die evangelie, die suiwere verkondiging van die nagmaal. Hier pas ons nog die kerklike tug in liefde toe. Nou kom moet ons dan nou al hierdie ander goed weet. Geliefdes, ons bely tog elke Sondag in die 12 artikels, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk. Glo ons dit werklik? Glo ons werklik in 'n algemene Christelike kerk, as daar dan so baie denominasies en verskillende kerkverbande is? Waar is die eenheid dan nou? Waar is die algemeenheid? Geliefdes, dis juis hier wat Paulus se beeld in 1 Korintiërs 12 so belangrik word. Want Paulus gebruik die mens se liggaam om juis te wys dat ons in die eenheid verskillend kan wees. Dink net aan jou eie liggaam. 2 hande, 2 voete, 2 oë, 2 ore, 'n neus, 'n mond, en so kan ons al ons ledemate op. En elke een van hierdie ledemate het sy eie besonderse doel, dit het sy eie besonderse funksie. My hand kan nie loop nie. My oog kan nie ruik nie. My neus kan nie hoor nie. Elke ledemaat is anders. Elke ledemaat van hierdie liggaam is uniek.
So is die liggaam van Christus ook uit verskillende ledemate saamgestel. En elke ledemaat is op sy eie uniek, soos daar dalk een kerk wat Afrikaans praat en 'n ander kerk wat Engels praat. Soos daar een kerk wat glo in die Amstrag, ander kerke wat glad nie omgee oor die klere wat hulle dra nie. Soos daar een kerk wat met 'n orgel sing en 'n ander kerk wat 'n orkes het. Soos daar een kerk wat net psalm sing, of gesange, of praise and worship musiek. Almal is uniek. Almal is besonders. En ons ruimte hiervoor in die liggaam van Christus. Ons hoef nie almal dieselfde te wees nie. Maar geliefdes, die verskillende kerke moet ook eerbiedig word. Die verskille wat daar is, moet ons respekteer, want hoe sal u gevoel het om vanaand hier te sit, en ek het die liturgie en die skriflesing en die prediking in Latyn gedoen, soos die Rooms-Katolieke kerk, of in Grieks gedoen, soos die Grieks-Orthodox, of in Engels, soos meeste van die charismatiese kerke vandag. Dit sou vreemd wees. U sou ongemaklik voel. U sou nie verstaan het wat ek gesê het nie. Daarom het God die verskeidenheid so gemaak, dat ons in ons eie taal, in ons eie kultuur, onder ons eie mense hom kan aanbid. Jy sien, die verskeidenheid wat daar ontstaan, moet eerbiedig word. Maar ons moet ook besef dat daar is 'n groter eenheid, want die ledemaat op sy eie kan nie funksioneer nie. Daar moet 'n eenheid ook gevorm word iewerste. Geliefdes, my hande, my voete, my hele liggaam word beheer deur my kop. My hoof beheer my ledemate. En in my hoof vorm die eenheid van my liggaam, en dieselfde is ook in die kerk. Ons as kerke vorm die liggaam van Christus, maar dan moet Christus die hoof van die kerk wees. Wanneer die liggaam in diens van die hoof is, dan vereer ons hom. Maar geliefdes, die probleem ontstaan wanneer die ledemate teen die hoof begin optree. Dit gebeur gereeld, en dan verwerp die liggaam die hoof en die hoof verwerp die liggaam. Dan is dit beter dat ons uiteindelik 'n been moet afkap en hom in die dieptes van die see werp, voordat hy die hele liggaam laat struikel. Dieselfde is binne in die kerke. Maar die vraag vanaand is die kerke nog onderdanig aan Christus as die hoof? Lewe die kerke nog soos wat hy van ons vra? Of is die kerke daardie ledemaat wat eerder afgekap moet word en in die see gewerp moet word? Want jy sien, 'n kerk wat Christus as hoof het, moet hom gehoorsaam. Dit kan nie anders nie. En as ons hom gehoorsaam, dan is ons die liggaam van Christus. En ons kan verskil. Al die kerke kan van mekaar verskil, geliefdes. Ons hoef nie oor alles saam te stem nie. Ons kry te doen met goed wat genoem word oop hand en toehand sake. Die oop hand sake is die goed waaroor ons maar kan verskil. Ons kan verskil oor kleredrag. Ons kan verskil oor musiek. Ons kan verskil oor die taal wat ons praat in die kerk. Maar die toehand goed is die dinge waaroor die liggaam van Christus nooit kan verskil. 'n voorbeeld daarvan is, Christus is die enigste verlosser en saligmaker.
Ons is deur sy genade gered, nie deur my eie werke nie. As 'n kerk daarvan verskil, dan is dit nie deel van die liggaam van Christus nie. Dis daardie toehandsake waaroor alle kerke moet saamstem. Daarom, geliefdes, kan ons ook die verskille eerbiedig, terwyl ons die eenheid ook soek. Ons kan nie aanspraak maak dat ons die enigste kerk is. Maar wat ons kan doen, is om seker te maak dat ons in diens van die hoof staan. En is nodig dat ons met Pinkster juis hieroor praat. Want is met die uitstorting van die Heilige Gees wat die kerk tot stand kom. Dis deur die werking van die Heilige Gees wat ons as liggaam van Christus saamgebind word. Geliefdes, mag die Heilige Gees ons daarom as ledemaat in sy liggaam ook gebruik tot eer van ons hoof. Amen. Geliefdes, ons gaan geleentheid gee vir stilgebed. Na die stilgebed sal ek vir ons afsluit met gebed en daarna sal ek die slotsang aankondig. Ons kan net so sit, dan word ons stil. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, as ons vanaand stil word voor U, dan besef ons dat ons is deel van U liggaam. Maar Here, ons is nie die enigste ledemaat nie. Daar is baie ander. Baie wat tot U eer leef. Baie wat aan die hoof gehoorsaam is. Here, baie wat deel is van die liggaam van Christus. Daarom bid ons dat U deur die Gees ook sal werk, dat ons saamgebind sal word. Here, dat ons die heilige, algemene Christelike kerk sal wees, waartoe ons ook bely. Maar Here, gee dat ons ook opreg die ondersoek sal doen. Is ons as kerk U gehoorsaam? Is ons as gemeente U gehoorsaam? Leef ons soos wat U vra? Here, werk met die Gees in ons, dat ons elke dag meer en meer deel van die liggaam sal word. En dat ons as ledemaat die hoof sal eerbiedig. Here, ek bid vir ons kerk. Ek bid vir die kerkverband. Ek bid vir elke ledemaat van U. Here, maak hulle sterk in 'n wêreld van aanvalle. Gee hulle die krag om altyd U te eer.
ons bid dat U vanaand ook met ons sal gaan, as ons hier weggaan. Here, met 'n week wat nog voor ons is, met baie dinge wat moet gebeur. Here, gaan met ons in die voorbereiding ook vir die naweek, met die kerkskiet wat gaan plaasvind, waar ons as gemeente weer in die gemeenskap van heiliges saam kan werk. Here, saam kan lag, saam die plesier van die lewe kan beleef. Here, ons bid dat U met ons sal wees op pad huis toe. Lei ons en hou ons veilig en bring ons ook by ons bestemming vanaand uit. Ons bid al hierdie dinge nie uit verdienste nie, maar alleen in naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, as slotsang gaan ons saam sing Gesang 267. Gesang 267. Op vaste fondamente het God sy kerk gebou. Ons gaan sing vers 1 en vers 2 van Gesang 267. Ons gaan dit staande doen, waarna jy staande kan bly vir die seën. Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here en gaan lewe in sy liefde en in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees, sy met u elkeen. Amen. Geliefdes, neem net die plekke vir so oomblik in asseblief. Ons het eintlik gesê daar's nie afkondigings nie, maar ek het twee saakies wat ek net vinnig wil noem. Dit gaan nie lank wees nie. Die eerste wil ek net graag my innige simpatie ook oordra met almal wat vir Nico geken het, wat vir hom lief was, wat 'n verhouding met hom gehad het. Hy het na die stryd met die kanker en al die dinge, het hy uiteindelik, dit klink sleg om te sê uiteindelik, maar die aardse pyn, die las, die swaar kry afgelê, en hy het sy ewige tuiste ingegaan. En ons bid dat die Here sal troos gee in die moeilike tyd, en dat hy sal leiding bied ook vir die hele familie en die gemeenskap wat so lief was vir hom. Sy begrafnis is Vrydag, 12 uur is die kerkdiens by die moedergemeente, en 10:30 is die ter aardbestelling. Ek is nou nie seker waar dit is, eens op 'n plaas iewerste, maar ons glo ook die Here sal daar vir hulle die troos gee. Dan die ander saak, ons het nie Sondag dit afgekondig nie, maar oom Bennett het in die konsistorie gesê dat oom môre vir Shurika lughawe toe vat, as ek reg is. Vlieg sy môre Amerika toe, wanneer vlieg sy? Môre. Ons bid ook dat sy veilig sal terugvlieg en dat die Here haar ook sal seën op haar reis en dat hulle veilig sal wees daar in die verte. Hulle het daarom nou 'n rukkie kom kuier, maar ons bid ook die Here se seën vir hulle op hulle reis toe.
Geliefdes, en dan wil ek dankie sê, ek wil nie vanaand name noem nie, want ek weet nie wie die sop gemaak en gegee, ek weet aan die Elsa het gemaak, en dan, Marlies het jy ook sop gemaak, Marlies het gemaak, en ek weet aan Janelle het vleis gegee, en ek weet nie wie het brood gegee, Tannie het brood gegee, ek het iets daarvan gehoor, so dis so, julle saamkom, en sommer net lekker eet vanaand, almal het omtrent 'n bydrae gelewer, so baie dankie vir elkeen wat daar iets bygedra het, dit word opreg gewaardeer, aangesien ons nou gaan eet, al is dit net sop, mense sê sop is nie kos nie, dis kos, kan ons sommer net so sit, dan doen ons net 'n tafelgebed saam. Ons almagtige God, Here en Hemelse Vader, Here, dankie dat ons ook nou die voorreg het om as gemeente saam te kuier, die gemeenskap van die heiliges kan beleef, en Here, dat ons ook nou die voedsel kan nuttig. Ons vra seën die vrugtinge, Here, seën die voedselsliggame, en maak ons ook opreg dankbaar as ons dink aan die wat nie het nie. Ons bid dit alles nie in onsself nie, maar alleen in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Liefdes, kom kuier saam met ons, kom eet iets saam met ons, en hoop ek het 'n geseënde aand verder.